Eerste skrif, as julle saam met my gaan gaan. 2 Timoteus, ons praat van versorg die vertaling. Versorg die vertaling. 2 Timoteus 4, vers 1 tot 4. Ek besweer jou dan, dit klink vreselik, besweer. Dus ek daag jou uit, ek beveel jou. Ek daag jou uit, voor God en die Here Jesus Christus. Wat beteken dit? Ek daag jou uit om voor God te staan. Ek daag jou uit om voor hom te staan en die volgende te weet. Hy wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk. Verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig. Almal sê tydig en ontydig. Nou daai ontydig is as jy langer preek as 'n uur, dan is dit ontydig. Nee. Ek moet hom net daar ingooi gou. Daar sê, verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig. Dit was het die tyd wanneer mense dit nie eens wil hoor nie. Weerlê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid. Dit wil sê, die krisis partykeer in ons lewens met mekaar, is dat ons weerlê en bestraf en vermaan, want ons frustreerd is, geïrriteerd is, partykeer kwaad is, maar dit verander ons van vandag af, in Jesus naam. Amen. Wanneer Heilige Gees my lei met die woord, dan is dit in lankmoedigheid en met lering wat vry maak. Amen, waarheid maak vry. Kom ons gaan. Want daar sal die tyd wees, daar sal die tyd wees wanneer hulle die gesonde leer, almal sê gesonde leer, nie sal verdra nie, maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, vir hulle 'n menigte leraar sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede en die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. Ons los hom net daar. My broer, my sis, as ons sê, versorg die vertaling, wat in die lewe wil ons sê? Weet jy, as jy 'n babietjie het, daar is 'n sekere versorging wat jy vir daai baba sal gee, sodat die baba sal opgroei in dit wat God vir hom het. Amen? Is dit nie wat ons begeertes is nie? Daar is 'n sekere versorging, omdat jy die baba as kosbaar sien, omdat jy die baba lief het. So die vraag gaan wees, het jy die woord lief? Het jy die woord lief? Soos vir die Heilige Gees die woord lief het. Dan gaan dit beteken, dit wat ek hoor, soos elkeen van ons hier so sit, hoor ek die woord, ek hoor, maar ek het my eie vertaling. Ek het my vertaling volgens een performance wat sê, ek moet hierdie nie meer doen nie en ek moet daar die ding doen. Ek het 'n vertaling wat in selfregverdiging sit en sê, ek ken hierdie goed. Daar is 'n vertaling, elkeen het sy eie vertaling van die woord. Maar om hierdie woord te versorg in jou lewe, om sorg te dra dat hy reg na jou toe kom, het jy Heilige Gees nodig. En net Heilige Gees kan vir jou die regte vertaling gee. Net Heilige Gees kan jou die regte versorging gee van jou vertaling. Daar is baie ons wat die woord vertaal het. Daar is nou ons in Engeland, wat terwille van hierdie leraars, wat in hulle gehoor gestreel wil word, en sê, hierdie ding van, daar is net man en vrou. Nee, daar is nie meer so iets nie. Wat hulle vertaling doen, waar hulle die hy wil uitvat, wat gekoppel word aan God. Want daar is nie net manlik en vroulik nie. Hulle is deel dit besig party met 'n vertaling, soos in Voreel, met 'n vertaling om dit uit te haal, want in die gehoor moet daar gestreel wees volgens wat ek wil sê die ding moet wees. Maar weet jy, dit begin ongelukkig by my en jou, net in 'n baie kleiner mate. En dit is wat jy nou daar sit en hoor, is Het ek so respect vir die woord, is dit vir my so kostbaar, dat ek wil hê dit moet reg versorg word in my hart. Want ek kan sorg dat ek my opinie mooi, ok,
kan ek sê, verzorg. Dat my opinie is belangrik, en as iemand nie my opinie vat nie, dan kan ek kwaad word, ek kan frustreerd word daar oor, want my opinie is my baie belangrik, hoe ek die ding sien. Maar heel belangrikste in my lewe is, hoe sien ek die woord? En die krisis is, die uitdaging is, soos wat hulle sê, daar is ons duisende verskillende kerke, van die vertolking, en die vertaling, van hierdie woord in harte en in gemoedere, is, ek wil nie sê legio nie, maar het is baie intens. Maar die grootste ding is, gaan ek Heilige Gees toelaat? Hoekom gaan ek Heilige Gees toelaat? As ek kies om afhankelijk te wees, om te sê, Here, ek gaan nie weet hoe om hierdie woord reg te vertaal in my kop. Hoe moet ek hom vertaal in my emoties? Hoe moet hy werk in my lewenswandel? Hoe moet hy werk daar waar ek myself wil regverdig in my sondes? Daar waar ek sit in verwerping en ek het my eie opinie. En ek het my eie opinie oor hoe ek die dinge wil sien. Dan wanneer ek die woord hoor, gaan daar dadelijk, as daar demone is, as daar duivels, dan gaan ek dadelijk reageer. En jou duivelkies gaan vir my vertaling gee. Is het nie dat Satan met die woord gekom het na Jesus nie? En hy het sy vertaling van die woord gebring. So Satan kom en sê, Jesus, maak die klippe brode, want daar staan geskrywe. So ek geef vir u die vertaling. Maar Jesus onder leiding van die Heilige Gees, gee die Heilige Gees vertaling en sê, daar staan ook geskrywe. So as die vijand jou net kan kry om die verkeerde vertaling in jou gemoed te vat, een verkeerde vertaling in jou hart te vat, dis al wat hy met Jesus wou doen. Dan sal die misleiding inkom, en hy sal nie sy doel bereik, hoekom hy na die aarde toegekom het nie, die Seun van God. So hy moet jou kry, die vijand moet jou kry, om net een verkeerde vertaling van die woord te hê, die res is geskiedenis, die res sal gebeur. Jy sal dit mis wat God vir jou het, as jy die verkeerde vertaling het, die verkeerde interpretatie het, as jy die woord nie reg verzorg in jou hart nie. Maar daar moet een verzorging wees. Daarom sê hy, jy moet noukeurig, jy moet versigtig wees met hoe jy die woord vat. Wees deeglik in hoe jy die woord interpreteer en met respect kyk jy na die woord. Nie net, ek het die ding, ek sien het so en ja, Jesus die skrif wat het ook sê nie. En ek staan op Godse beloftes, maar wat ek eindelijk verzorg is dit wat ek wil hê. Nee, meer as dit wat ek wil hee, wil ek leef volgens die woord. Want die woord maak my vry, in die woord het ek lewe. Amen. Is ons nog hier? So ek kan besluit, wie gaan hierdie woord verzorg vanmorgen, soos wat jy hier sit. En hoekom kom ons by mekaar, my broer, my sis, want hier, ek en jy, ons oefen, hoe om toe te laat dat die Heilige Gees die woord reg verzorg, dat hy in jou hart kom. Soos een pa wat sal sorg, een ma wat sal sorg, dat daar die baba kos kry. Soos die Heilige Gees, hy wil sorg dra dat jy die woord reg vat, sodat jy kan opgroei in die woord, opgroei in die statuur van Christus, dat het minder van jou, meer van hom is, in dit wat jy doen, in dit wat jy leef, in daar waar jy is, daar waar God jou geroep het om te wees. Jy moet sorg dra. Hallo? En dis net saam met Heilige Gees, wat het kan gebeur. Andersens, vooral in die tyd, daar sal die tyd, is my broer, my sis, ons praat al hoe meer van die tyd soos hierdie, wat dinge al hoe meer belaglik gaan raak. Human rights, en wat jy mag glo, wat jy mag dink, morgen kan jy dink, jy is een kat, en dan moet mense dit so aanvaar, en, hallo, solank identiteit afgebreek kan word in die gesin, solank identiteit in die vader en die vaderbeeld afgebreek kan word, solank jy net nie verstaan wie jy is nie, dan kan die vijand wen. As die nasies nie verstaan wie hulle is nie, soos wat die een invloedryke figuur gesê het,
Die Weste het 'n identiteitskrisis. Die westerse nasies het 'n identiteitskrisis. Hulle weet nie meer wie hulle is nie. En wie hulle veronderstel is om te wees nie. Mag die Here ons help. Mag die Here ons help. Dan sal die tyd wees, want hulle die gesonde leer. Die gesonde leer. Wat is die gesonde leer? Dit wat ons nou net gesê het. Die woord wat jou ontwikkel, die woord wat jou teregwys, die woord wat jou sekere dinge weer lê, dat jy besef, eergister het ek het so gesien, maar deur die woord verstaan ek nou dat het anderste is. Eergister het ek die dinge so gedoen in my lewe, maar vandag doen ek het nie meer so nie. Weet jy, as die woord so werk in jou lewe, dat jy uitstap en jy gaan sekere dinge nie meer dieselfde doen nie, dan het jy die gesonde leer gehoor. En dan was daar 'n regte vertaling en die Heilige Gees het 'n versorging in jou gebring. Maar as jy nie die woord kan lees en as jy nie die preke kan hoor en as jy nie voor God kan staan in aanbidding en jy loop van die plek en dinge is nou anders, of jy kies dat dinge anders is, of jy besef hierdie ding moet ek my van bekeer en ek moet hierdie ding nie meer so sien, ek gaan nie meer dit so sien nie, dan staan hier gesonde leer, want die gesonde leer, die gesonde waarheid, dan sal daar weerlegging wees, dan sal daar teregwysing wees, dan sal daar verandering wees. As ek toelaat dat die Heilige Gees die versorging van die woord doen, wat in my gebere word. Maria het die woord in haar hart gebere. En die Seun van God is deur haar lewe gebaar. Bere die woord saam met die Heilige Gees. Kry respect vir die woord meer as respect vir jou opinie. En as ek en jy die ding beleef, ons het gesien by Kreari, het was vir my aan die een kant skokkend, hoe partij ouwens, hulle kan sekere examens doen van verskillende vakke, maar as hulle by die woord kom, kry hulle het nie in hulle koppe nie. En baie keer met van die ouwens, as daar dan gebid word vir bevryding, dan was daar demone gewees. Want die vijand sal probeer seker maak, dat jy net nie die woord in jou kry nie. Want as die woord in jou leef, as die woord in jou hart kom, as die woord in jou gemoed is, as jy die woord oordink, dan alles wat jy doen, gaan jy voorspoedig uitvoer. Praat nie van 'n trik nie. Praat van 'n beginsel. Dan sal jy wees soos die boom geplant by waterstroom. Jy sal die vrug gee op jou tyd. Jou blare sal nie verwelk nie. En dis God se uitdaging vir jou en my. Maak seker dat die woord reg versorg word in jou hart, want dis vir jou kosbaar. As daai kind vir jou kosbaar is, wat gaan gebeur? Ek het soveel straatkinders gesien van wat ek wonder, wat se ouderdom dan Madagaskar met die onsaglike poverty wat in die plek is. En ek dink net, as die kind, as iemand net kan besef, hoe kostbaar die kind is, en daar 'n versorging vir die kind is, God se versorging, tot die wat vir hom ontsaglik kostbaar is, is hierdie, saam met die Heilige Gees. En as jy toelaat dat Heilige Gees jou versorg met die woord, gaan jy ontdek hoe ontsaglik kostbaar jy is vir God. Hallo, is ons nog hier? Daar sê, ons gaan vir die volgende een. Maar hy antwoord daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan. My boet, my sis, maar hoe jy met die brood maak, kom ons vat aan die voorbeeld, dis, in hierdie voorbeeld is dit nie net, ek laat teregwysing toe, ek laat verandering toe in my lewe. In hierdie skrif, as daar versorging is, daar is een ou Afrika, ek weet nie of dit nog so gesê word, maar jy moet net die kos versorg, asseblief. Jy moet net die vleis versorg wat gebruik gaan word. Of die kos wat nog oor is, wat weer geëet kan word, moet jy net versorg, dit wat in die yskas moet wees, dit wat moet hier wees, dit wat moet... Hallo? Jy gaan nie daar op die grond dit los, nie want die honde gaan dit eet, of die kokkerotte, of die wie ook al. Hang aan wat in jou huis is. Goed. Wat wil ek sê? Jy kan nie kos los vir die kokkerotte in jou lewe. Jy kan nie kos wat God vir jou gee los vir die kokkerotte, vir die vijand, vir die voels. Kom ons vat nou maar nie die kokkerotte nie, kom ons vat nou maar eerder die voels, waar het pik van die pad af, ne? Want jy het toegelaat dat die woord, dat hy saad, die woord nie versorg word in jou hart nie.
jy los dit net op die pad. Jy laat dit maar net daar lê. Wat beteken dit? Jy hoor, maar jy hoor nie. Dis oppervlakkig eintlik. Jy hoor die woord, maar jy is gauw geïrriteerd met die woord. As jy sien, jy hoor die woord, maar jy is gauw, dan is jy geïrriteerd. Om jy sê, Here, help my, maak my vry. Hier is ons iets, hier is ons goedkies wat nie lekker is in my leven. Maar jy gaan het nie weet, dat het nie lekker is in jou leven, tensy jy die lig toelaat. Die woord is een lig, een lamp. En as jy die lig aansit, gaan jy sien of daar een slang is en of daar een kokkerot is. Bring die lig in. Maar die woord word net lig, as het saam met die Heilige Gees is. Dan versorg jy, daar die voedsel, wat jy sê, ek het meer nodig, as enig iets anders te. My voedsel is om die wil van die Vader te doen, het Jesus gesê. Amen. Ons praat van goeie werke, om die goeie werke te doen, wat die Here vir jou voorbereid het. Dit is veronderstel om jou kos te wees. En dit is, my moet my sis weet al, net die beginsel, kom ons vat net die beginsel, dat as jy werk begin het, en jy het begin, en jy het hom voltooi, wie die vervulling, jylle ken dit. Ja, klaar, dit is amper asof jy na die tyd, as het suksesvol was, en dit het goed gegaan, asof jy na die tyd nie net moeg is nie, maar daar is die diep in een vervulling, een energie, die vervulling is jy is gevoed met die feit van, my voedsel is om die wil van die Vader te doen. Jou voedsel, jou vervulling in jou lewe, is om te doen dit wat Vader vir jou voorbereid het om te doen. Is ons nog hier? So versorg die woord in jou lewe. Hulle mag die manna gevat het, maar nie gebere het vir die volgende dag nie. Want hulle moes verstaan het hoe om elke dag afhankelijk van God te wees. Om elke dag een verwachting te hê dat God sal voorsien. Daarom mag hulle nie, dat die wat hulle nou daar in die ijskas, hulle het nie ijskas gehad nie, wat hulle nou daar gaan bere vir die volgende dag, hy gaan vrot word. So jy moet weet, daar is goed wat jy moet bere, my broer, my sis, maar daar is goed wat jy kan bere wat gaan vrot word. Nie omdat die duivel het vrot maak nie, maar omdat die Here sal sorg dat het vrot word, want hy wil hê, jy moet aan afhanklikheid van hom leef. Ek sê nou nie, jy gaan alles verloor, so dat jy in afhanklikheid voor die Here is nie. Dis nie wat ek sê nie. Julle hoor wat, was my hart met dit. So maak seker, jou hart is nie, en jou sekuriteit is nie in dit wat jy het nie. Moet nie net probeer, een nes eier vanmorgen kry nie. Want hy kan so makkelijk wees, die man wat die manna wil bere, hy wil een manier kry, hoe hierdie manna gaan vars wees morgen. Maar die manna praat van, in die Nuwe Testament, in die boek Openbaring, praat van hierdie geheime manna, wat die woord is. Dat jy sê, ek kan nie sonder die woord nie. Ek kan eindelijk dan maar een bykie sonder die kos, maar ek kan nie sonder die woord nie. En so wil ek die woord versorg in my leven. Kom ons sê, ek sal die woord versorg met die rechte vertaling. Maar hierdie woord kan so verkeerd oorkom. Hy kan so verkeerd oorkom as hy verkeerd vertaal is. As hy verkeerd vertaal is. Volgende, daar gaat ons. Kijk, ek staan met die deur in die klop. As iemand my stem hoor, sal hy die deur oopmaak, sal ek ingaan om toe en saam met hom maaltijd hou. My boet, my sis, so dis nie net my kost nie, dis nie net die plek van afhankelijkheid nie. Dis nie net, ek soek die vertaling wat my sal voed, en nie gif sal wees, en nie vrotkos sal wees, wat my siek sal maak nie. En ek het voedselvergiftiging, want ek het nie toegelaat, dat die woord recht versorg word, en dit die woord wat ek eet, my stig, dat die woord wat ek eet, my vry maak, dat die woord wat ek eet, vir my die substantie gee, vir dit wat ek nodig het vanmorgen. Hallo, dis nie net, ek gaan het rechte vertaling het, dat het nie vrotkos is met vergiftiging nie. Ek gaan toe dat die woord my intrek in een intieme verhouding. Jy kan hom so mooi neerskryf. Die woord gaan jou intrek, my boet, my sis, nader aan die Satan, of nader aan jou vlees, nader aan die wereld, of nader aan God. Dit hang af wat die vertaling jy vat. Daar is die vertaling wat die ou in die wereld het. Hy sê, ja, hulle sê, God is liefde. Maar hoekom gebeur dit? Hoekom gebeur dit? As hy een God van liefde is, kyk na Israel. As hy een God van liefde is, kyk na Oekraïne. En dis sy vertaling van die woord. En die vertaling hou hom weg van God af.
Hoeveel ateëste is 'n ateëst omdat hy die vertaling, sy eie vertaling het van, as daar 'n God bestaan, dan sal dit nie so wees, en dan sal dit nie, en hy weer lê met sy vertaling, weer lê hy die woord van God, hy het sy vertaling van die woord, en daarom sê hy, God bestaan nie, daar is geen Jesus, dis 'n storiekie, daar is 'n Jesus story, maar sy vertaling is, 'n Jesus storiekie, want hy begin met sy belewenis, hy begin met hoe, wat hy ervaar, en dit tel, en daai story moet onderwerp aan dit wat hy ervaar in sy lewe. Kom ek leer dit neer by die kruis, wat ek ervaar, kom ek leer dit neer by die kruis, my opinie, sê, Here, nie my opinie, maar wys my u opinie, we have the mind of Christ in our spirit. Nee, jy die gedagtes van God in jou gees, wanneer jou gees wederbaar is, toe jy jou hart vir die Here gegee het. Ons is nog hier met mekaar. Ek sal inkom, as jy wat, as jy die klop hoor. Iemand klop. En dan? Dan maak jy die deur oop. As jy stupid is. Maar nie een van julle is stupid nie. So jy sal nie, as jy in die aand 11:00 'n klop hoor aan die deur. Maak nie die deur oop en kyk wie's daar. Jy sê, laat eers vraag. Wat was die story? Nou was dit die wolf, wat soos wie geklink het, hoe die dinges doen weer gewees, ook as jou wolf, ek weet nie meer wat nie. Rooi kappie. My vrou sê, ek het 'n gat in my opvoeding. As ek, oor hoeveel van die stories ek onthou. Lang story, kort. Wat wou ek nou sê? Die klop, dankie Tannie Treya, die klop. Daar gaan baie goed klop. Daar gaan baie goed klop in jou hart, aan jou hart. Daar gaan baie, daar gaan bitterheid klop en sê, hy wat daai ou gedoen het, en jy hoor die stem van bitterheid en sê, wat daai ou gedoen het, jy kan hom nooit vertrou nie. Jy gaan nooit dit kan doen nie. Baie bitterheid gaan klop aan jou deur, daai verwerping gaan klop, nee, dit gaan nie werk nie. Daai ongeloof gaan klop en sê, dit sal nie werk nie, jy het soveel keer daarvoor gebid en het nie gewerk nie. En jou, hy gaan vir jou daai klop, daai enetjie wat daai kan staan, hy gaan vir jou 'n vertaling gee, hoekom jy nie 'n intimiteit met God mag en sal en kan beleef nie. Maar jy sal intiem wees met verwerping, jy sal intiem wees met bitterheid, jy sal intiem wees, want jy gaan die deur oopmaak vir daai stem. Jy gaan die deur oopmaak vir daai ding, dat hy vir jou 'n vertaling gee. Maar moenie dink, daar gaan niemand staan, Jesus gaan klop aan die deur, en as hy nie klop nie, gaan niemand klop nie. Iemand gaan klop aan die deur van jou hart. Klaar, daar gaan iemand wees. Die vraag is, ken jy die stem? Ken jy die stem? Dit hang af wat die vertaling jy ken. Want as jy hierdie ken, dan ken jy die stem van God. As jy hierdie vertaling ken, saam met die Heilige Gees, dan herken jy die stem. So dit is nie as jy net sy stem hoor nie, jy hoor het is sy stem. Want jy, allemaal sê, herken. Hoe weet jy, dit is Godse stem aan die ander kant van die deur? Omdat jy sy stem herken, want jy ken die woord. Jy ken die regte vertaling saam met die Heilige Gees. En daar is 'n versorging in jou lewe. God wil 'n versorging vir jou gee. Hy wil jou die brood van die lewe gee. Hy wil jou versorg. Hallo? Met jy gaan nie net leef van brood alleen nie, maar van elke woord. Hy wil jou versorg, dat daar jy versorging het in jou lewe. Maar hier, hy wil sorg dat jy 'n intimiteit het met God. Want dit is die ewige lewe, om u te ken en die een wat u gestuur het, Johannes 17:3. Hy soek 'n intimiteit met jou. En Heilige Gees sal sorg, dat as jy die regte vertaling het, jy sy stem sal herken. Maar jy gaan jou teer oopmaak, my boet, my sis, vir soveel goed wat jy dink, dis die Here. En dan werk daai goed nie uit vir jou nie. Dan traai jy dit, jy bid vir dit, en jy laat toe, maar jy laat toe dat goed inkom waar dit nie hy is nie. Want jy kan bid, jy kan vertrou, maar as jy nie leer hoe om sy stem te herken aan die ander kant van die deur, en dis nie 'n deur wat die duiwel daar gesit het nie, dis die deur wat God daar gesit het, want daai intimiteit is nie cheap nie.
Ek wil nie sê, dit is nie prostitusie nie. Maar ek wil sê, dit is nie cheap liefde nie. Dit is nie 'n cheap intimiteit nie. Dit is 'n intimiteit met respek. Dit is 'n intimiteit met respek. En daarvoor, aan die ander kant van die deur, moet jy verstaan wie klop. Jy kan nie die deur eers halfpad oopmaak en dan die stem hoor nie. As jy my stem herken aan die ander kant van 'n toe deur. Baie keer in jou lewe, my boet, my sis, dan gaan ek en jy nie altyd weet, wat wil die Here doen? Wat is sy stem? Wat gebeur? Maar jy het die deur oopgemaak vir frustrasie, en nou praat hierdie stemme in die huis, nou moet jy vir hulle sê, mooi op 'n mooi manier sê, voetsek, allemaal sê voetsek. Alright, moet nie vir jou kind sê, jy moet so praat nie. Okay. Jy moet hy goed uitjaag. Want as jy die ander stemme in die huis toegelaat het, my broer, my sê, my sis, hoe gaan jy die stem herken aan die ander kant van die toe deur? As die stemme in die huis duidelik is, as die stem van verwerping, die stem van woede, die stem van selfregverdiging, die stem van mislukking, die stem van kompromie, die stem van versoeking, as daai goed so helder is in die huis, want jy versorg daai vertaling, jy versorg daai oudjies daar, jy versorg daai verwerping, want jy gee hulle plek in jou huis. Al het ek seer, al voel ek, dit was onregverdig, hierdie stemme wat vir my net daai ou wil laat oordeel, dan gaan julle in Jesus naam, julle gaan, want ek ervaar nie meer intimiteit met God nie, ek ervaar verwarring. Maar as daar intimiteit met God is, dan is daar nie verwarring nie. En onthou net een ding, wat julle nou, weet ek, ook neergeskryf het is. Verwarring beteken nie, ek verstaan als nie. Verwarring is, ek glo. As ek nie in verwarring is nie, beteken dit net, ek glo als. Om verwarring te verwyder, is geloof soos 'n kind. Maar ons wil verwarring verwyder, deur alles te verstaan wat gebeur in my lewe. Ek wil verstaan hoekom dit en dat gebeur, en dan sal ek God vertrou. Ek wil verstaan hoekom hy dit gedoen het, dan sal ek hom weer vertrou. Maar dis nie hoe dit werk nie. Dis jou eie vertaling sonder die Heilige Gees. En jy versorg hierdie ding in jou, van jy moet eers verstaan voordat jy vertrou. Jy moet eers verstaan dat jy moet sterf, en dan gaan jy lewe hê. Sterf aan die kruis. Jy moet eers verstaan, jy moet dit weggee en dan sal jy ontvang. Dit werk nie so nie. Ga kyk, jy sal so 3428 goedjies vind in die Bybel, wat jy nie kan verstaan nie. Wat God seker maak, dat jou verstand nie verstaan nie. Die skrif sê, die natuurlike mens neem die dinge van God nie aan nie. So sê vandag, vir die gesag wat jy gegeet, die deur wat jy oopgemaak het, wat ingekom het en sê, ek voel veilig in dit wat ek verstaan. Ek bou vir my 'n huis met dit wat ek verstaan. En as ek dit nie verstaan nie, jag ek dit uit die huis uit. Maar ek moet dit kan verstaan, want ek is 'n verantwoordelike mens. Ek verstaan goed, as ons nou oor hierdie Jordaan trek, gaan die klomp knotspolreëse, gaan al my kinders verwoes. Ek verstaan dit. En volgens my vertaling, wat ek dan verstaan, want ek het my oë opgemaak, ek is volwasse man en vrou, ek vat verantwoordelikheid vir my kinders, en ek gaan nie my kinders vir die reëse voer in Kanaan nie. En omdat ek die dinge verstaan, sê ek, Moses, Joshua, Caleb, julle het ons uitgebring hier so in die woestyn, om te sterf in die woestyn. Kom ons vaier Moses, kom ons slag Caleb en Joshua, kom ons maak hulle dood, en ons gaan terug Egypte toe, want ons is verantwoordelike mense, wat die dinge verstaan. Dit was nie, hulle wou net rebelleer nie, maar hulle het hulle goeie gesonde verstand gebruik, man. So wat sy reëse gaan nou wees, wat God jou as pris, na die reëse toe gaan vat, omdat hy sy grootheid in jou wil openbaar. Omdat hy wil vir jou wys, hoe groot is hy, hoe groot is jou God. En gaan jy gaan met hom, of gaan jy gaan met hy logika? Maar God kom neer en hy sê, jy het my nou al 10 keer versoek. Versoek met wat? Ons wil die dinge net verstaan. Ons wil die dinge net verstaan. En die Here sê nee, terugdraai, vir 40 jaar, hierdie generasie sal sterf, en nie die kinders
wat nog nie so redeneer nie, wat nie so redeneer nie, wat nie net alles wil verstaan nie, wat my logika gaan volg, wat my sal dien met respek en net doen wat ek sê, omdat ek sê, dit moet so gebeur. Dis 'n generasie wat die gekke strategie sal volg, die 7 keer rondom een stad te loop en te skree. En die Here het nie gesê, gaan 7 keer om en die 7de dag 7 keer om en dan gaan ek die mure laat inval nie. Gaan lees die Bybel. Hy het net gesê, ja, hy het net gesê, gaan rondom. Wat dit ding is, hoe mors ons nou tyd? Loop rondom en skree, loop rondom en dit, rondom hierdie versterkte stad. Hoeveel keer is jy al rondom? Ek het nou al 2-3 keer gebid. Ek het nou al die Here geloof. Hoeveel keer het jy die Here geloof rondom dieselfde saak? Ek kan so makkelijk sê, Here, ek is lief vir u, ek dien u, en dit is woordjies wat ek nou al gehoor het. Dit is woordjies wat ek weet hoe om te sê, maar as ek het met respek sê, as ek het in 'n vertolking sê, 'n vertaling sê, dat dit wat ek sê, doen ek met 'n passie, dit wat ek sê, dit wat ek bid, doen ek met geloof, dit wat nie, ek doen dit nie as 'n trick, my vertaling is nie, Jesus is 'n nice trick, 1 plus 1 is 2, kom ons sê dit, 1 plus 1 is 2, en dan gaan ek hierdie goeikies kry, dan gaan ek 'n nommer 2 kry, 2 plus 2 is 4, hey, dalk werk hierdie trick, en dit noem jy positive confession, Dit noem jy positive thinking, daar buiten en baie van die beginsels in beginsel werk. Maar God is nie sentraal in die beginsel nie. Maar die beginsel werk daar buiten, van positive thinking en positive confession. Hallo, is ons nog hier? Ek weet nie of ek dit moet sê of mag sê nie. Maar jy het al die experiment gesien van die ouwens met die snykie brood in een sakkie en een snykie brood in een ander sakkie. En dan maak jy die brood oop, en dan spreek jy positieve dinge oor die snykie brood, dan sit jy hom terug in die sakkie. Dan haal jy aan jy dan, nou nie vloek nie, dan sê jy slechte goed, jy is een gemors, jy is niks, jy is niks werd nie, jy sê klomp, gemors vir die stuk brood, dit klink freaky. Dan sit jy hom terug. En dan kyk jy oor 2 weke, hoe lyk die brood, en hoe lyk die brood, snykie brood. Ek het nie geglo nie, ons het eers self gedoen, om te kyk of jy die ou YouTube-ie, wat ek betek hier een klomp twak praat, wat, een halve appel en een halve appel. En dan het ons die blik toegemaak, en dan maak ons hom oop, en dan praat ons een klomp gemors, nie vloek nie, klomp gemors oor die halve appel, maak hom toe. Dan maak ons hierdie appel oop, hierdie bottel oop, en ons spreek nie, 1 week, en hierdie appel was bruin, hy word soms so swart, en hierdie appel het so een ligte beige gehad. Come on, ek wil net sê die beginsel werk, die verskil is, jy as kind van God, in die center van wat jy praat, is Christus. En as God nie in die center is van jou vertaling nie, gaan jy mislei word. Jy sal in die eindtijd, al hoe meer sal jy die misleiding en die rabbies geloof in die wêreld vir jou gee. Jy sal het geloof, want dis die stemme wat waarvoor jy die deur oopgemaak het, toe daar geklop word, en jy nie eers gewag het om seker te maak, nie die moeite gevat het om te hoor, wat herken ek die stem aan die ander kant van die deur? Dit is wat God jou wil inleid tot intimiteit, my broer, my sis, versorg jou verhouding, versorg die vertaling, daar sê, kom ons gaan. My skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. So dis nie net intimiteit, dis nie net God wil vir jou voorsien nie, die versorging deur voorsiening, die versorging vir 'n intieme verhouding, die versorging van, jy gaan saam met my, die versorging, jy sit met 'n vertaling wat jou gaan lei deur die doodskaarwee, jy gaan nie in die doodskaarwee sterf nie, wat jou lei deur, daar verby die leeuw, verby die beer, wat die skape wil verskeer. Wat jou verby gaan lei na die groenweivelde waar, en waters waar rus is, met 'n beker wat oorloop, met goedheid en guns wat jou volg, want jy het 1 commitment gemaak aan die einde van die psalm. Ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Die laaste versie. Want in die huis van die Here, dis waar ek sy stem leer ken. En daar waar hy is in sy woord, moet nie die woord lees, as jy nie saam met hom is nie.
as hy nie saam met jou is nie. Nooi hom uit, Here, wees saam met my as ek hierdie woord oopmaak, asseblief. Geef vir my u vertaling, asseblief, Here. Want dan, skaap, jy sal die stem van die herder nie net herken nie, jy sal hom hoor. En daar waar jy die stem hoor, daar gaan jy beweeg. Jy hoor die stem in die verskriklike omstandigheid en jy gaan soen toe. Jy hoor sy stem in doodskade weer. Wow, nou gaan jy waar naartoe? Was jy eerste daar en toekomst sy stem? Hy lei jou deur doodskade weer. Dit wil sê, jy gaan in die plek en maar... Jy sien een klomp goed met jou besigheid, jy sien een klomp goed met jou studies, jy sien een klomp goed in die land, jy sien een klomp goed wat kan gebeur, maar jy moet die stem herken. Herken die stem. En as jy die regte vertaling het, en het versorg hier binnen, en het is kostbaar hier binnen, en het leef, die woord leef in jou, dan gaan jy die stem herken het. Hier is een fantastische geleentheid. Daar is ons doodskade weer. Waarachtig, ek hoor sy stem daar. En jy het een Psalm 23 getuienis, maar geen Psalm 23 getuienis wie jou, as jy gaan vir, dat die geleentheid met jou praat, die fantastische geleentheid met jou praat, in plaas van die stem van die God wat met jou praat, wat jou deur die doodskar weer lei. En God sê, hy beveel, goedheid en guns om jou te volg. Jy hoef nie goedheid en guns te soek nie. Sy goedheid en guns, sy voorsiening, sy blessing, dit wat hy vir jou het, God sal sorg dat daai goed committed is aan jou en jou volg. Amen. Daar sê, volgende een, ons gaan amper vir 'n landing. Hulle het die stem van die Here die God gehoor, toe hy gewandel het in die tuin en die aandwinkie en die mense en sy vrou het hulle verberg van die aangesig van die Here. God tussen die bome in die tuin. Toe roep die Here God na die mens en sê vir hom, waar is jy? Kom ons gaan aan. En hy antwoord, ek het u geruis gehoor in die tuin en gevrees, want ek is naak, daarom het ek my verberg. Nou ek wil nou nie sê nie, daar was ouens hier so wat baie keer op die plaas gewerk het, maar ek het, dit het nog net 4 keer gebeur, 4.5 keer. Dan ry ek met die pad, dan sê ek vir so 1 of 2 baie keer wat saam mee was, kyk nou die manne, die 4, kyk hoe staan hulle, wat's nou as ek hier inry, as ek so inry, dan buig hulle nie voor my nie, hulle is besig dan skielik om te werk, maar hulle duik daar weg, want hulle weet, wat ek net nou goed doen het, was nie reg nie, ek het net rond gestaan, maar dit was nou jare gelede, ons het nie meer sulke ouens op die plaas nie, maar, daai tye, die ou daar, wat wil ek sê, my boet, my sis, as daar een vertaling is, as daar een stem hier binnen is van veroordeling, as daar een stem is van veroordeling, van goeikies wat ek verkeerd doen, en ek doen hier die goeikies, en ek laat het toe, en ek is okay daarmee, dat het in my is, dus wanneer jy wegkruip van een wandel, ek praat nie van intimiteit sit met God nie, ek praat nie van God wat jou versorg met voorsiening nie, ek praat nie van hy lei jou deur die doodskar weer, ek praat van een wandel wat iets kos, een wandel wat nie cheap is nie, een wandel, want jou hart en Godse hart gaan in die rechte richting, jou kop en Godse kop, Godse denke, jou denke gaan in dieselfde richting, jou dade gaan in dieselfde richting as God, jou voetstappe gaan in dieselfde richting as God, dis wanneer jy wandel saam met God. Voor dit is daar nie een wandel nie. Hallo? En so jou vertaling gaan jou laat wegkruip, of jou vertaling, hallo? Of jou vertaling gaan jou na God toe laat hardloop, voor hom val en sê, Here, wees my genadig. Wat jy eerder na God toe hardloop en sê, Here, ek gee my oor na u, aan u, wat u ook al moet doen met my leven, maar hier is ek, ek hardloop na u, want jou vertaling sê, gee jouself oor aan die genade van God, en dis dit. Amen, amen. Maar andersens, as jou vertaling sê, jy is in die moeilikheid by die Here, en dit gaan nie werk nie, en jy is bang vir die Here, want jy weet nie wat hy gaan met jou doen nie, daai evangelie gaan jou vat, dat jy wegkruip, jy gaan wegkruip achter die bos, jy gaan wegkruip achter, want jy vrees die verwerping, jy gaan nie eerlik wees oor jou situasie, want jy vrees die verwerping, jy vrees die shame,
Maar kom na God toe, kom na sy lig. Want by hom is daar genade, by hom is daar barmhartigheid. Dis waar Jona vies is en hy is kwaad. Hoekom? Jona 4, ek het geweet, jy is een God van barmhartigheid, ek het geweet, jy is een God van langmoedigheid, daarom het ek sommer op die skip gegaan en weggegaan, want hierdie boodskap gaan nie werk nie, want my vertaling is, jy het gesê, jy gaan die stad verwoes, en dis wat ek vir hulle gaan sê, die Here gaan die stad verwoes, nou kom jy nie, doen het nie, en daarom is hy kwaad, want sy vertaling en Godse vertaling is nie dieselfde, want in hierdie vertaling, wil ek net bijvoeg, moet jy Godse karakter ken. En Jona het eindelijk Godse karakter geken. God, hy sê eindelijk, ek ken jy karakter, ek weet jy gaan gelangmoedig wees, ek weet jy gaan hulle genadig wees, ek weet, as hulle hulle bekeer, gaan jy die hele story omdraai, en hulle nie meer verwoes nie. So hy het eindelijk die regte vertaling geken. Hallo? Van Jesus' woord, van nog 7 dae, daar gaan jy verwoes wees. Was dit 7 dae? Kan jy onthou nie. Nie, hy het soeits. O, nie een van jy weet. Weep jy, jy weet ons alles, kom. En toe hy gaan sit, toe gebeur het nie so nie. Mag die Here jou help, want jy gaan dinge partykeer glo, jy gaan dinge sê wat jy glo die Here sê, en dan het die Here dit gesê, maar weet jy, dit gaan net werk as jy sy hart ook ken. Dan gaan jy die regte vertaling hê van hierdie, want jy gaan jou tyd mos met dit, en jy gaan besluit, jy gaan nie by die woord uitkom, dis nie dat jy besluit, jy kom nie by die woord uit nie, jy besluit net ander goeders is belangriker. So niemand van ons gaan ooit sê, ek besluit om nie by die woord uit te kom, nie, die duivel sal dan nie so nie, maar daar gaan ons lag. Niemand van ons sal so besluit neem nie. Wie van julle het al so besluit geneem? Ek gaan nie by die woord van die Here uitkom nie. Nee, die duivel is nie stupid nie. Hy gaan die versoeking op 'n ander manier sê. Hy gaan sê, jy sal by die volgende uitkom, jy sal dit by dit uitkom, jy gaan by dit uitkom, by dit van die werk, jy gaan by dat uitkom, jy gaan dit doen, en dan so, by the way, ons sê dit nie eers nie, gaan daar nie tyd wees vir die woord nie. So maak jou keuse. Gaan jy jou versorg met die woord, of gaan die wereld jou versorg met wat ook al die wereld op jou gooi? Een van die twee. Die Here gaan ons help. Amen. Daar sê, dood en lewe is in die mag van die tong, die en elkeen wat het gebruik sal die vrug daarvan eet. Dood en lewe is in die mag van die tong. My broer en my sis, God het die wereld geskep met wat? Met woorde. Daar is ons wat sê, die Here het uit niks iets gemaakt. Dit is ongelukkig nie so nie. Hy het nie uit niks iets gemaakt nie. Hy het uit woorde een wereld geskep. Hy het nie niks gevat nie. Hy het woorde gevat en gesê, en God het gesê, laat daar lig wees en toe is daar lig. En God het die wereld geskep wat reageer op woord. Kom ons sê, God het die wereld geskep wat reageer op die woord. Lig is daar omdat die konsep van lig gereageer het op die woord van God. Selfs die duisternis van die nacht, die sterre is daar, omdat het een reaksie was op grond van die woord. Die son is daar as een reaksie op die woord. Die plante, die natuur is daar as een reaksie op grond van die woord. Kry die regte vertaling, want met die akkurate vertaling staan daar een fantastische sonsondergang. Is daar van hierdie fantastische plante, is daar een fantastische skilderij van wat God geskep het in die natuur. En toe het hy nog meer betrokke geraak, en hy jou met sy hande gemaak. Amen. Hello. Is ons met mekaar. Mag die Here jou help, mag die Here my help. Daai horlosie sien nog steeds, al hierdie jare, het is 25 minute oor, type van 5. Alright, ek moet seker amper klaar maak. Daar is hy. Nie elkeen, sommer klaar die volgende, daar sê, nie elkeen wat vir my sê, allemaal sê, Heere, Heere sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my vader wat in die hemel is, wat wil hy nou sê, daar jylle context sê, nie hy wat vir my een cheap woord is, gee nie, toe God
woord gepraat, toe God 'n woord gevat en sê, laat daar lig wees, toe was daar 'n reaksie. Toe die werke saam met die woord gegaan, toe die woord daar is, see, aarde, skei, grense is gestel, die ontsaglike triljoene massas van see en storms wat daar kan wees, wat net so môre, net so boom, oor die hele aarde kan wees. Ek wil, dis so 'n trillingkie, en dis 'n tsunami. Maar toch hou God het alles so in stand, met sy woord. Want hy het gesê, dis hoe dit sal wees. Dis hoe dinge in stand gehou sal wees. Dis die orde. Dis hoe alles in daar 'n orde sal wees. Maar die orde van sy woord in jou is, hoor en doen. As daar nie 'n doen is nie, is daar nie 'n orde nie, in jou vertaling nie. Die orde van God werk nie in my en jou nie. As die hoor en die doen nie saamgaan nie. Alleenlik dan is daar orde. Alleenlik dan word het vasgehou in jou. Alleenlik dan is jou binneste veilig by God. Is daar stabiliteit saam met God. Stabiliteit in vergifnis. Stabiliteit in geneesing. Stabiliteit in geloof en 'n verwagting vir 'n fantastiese toekoms. En spuite van. Hallo. Baie sal daardie dag vir my sê, kom ons sê dan vir die Here, Here, het ons nie in die naam geprofeteer, in die naam duiwels uitgedryf, in die naam baie kragtig gedoen nie, en dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk, want julle het op julle eie vertaling van die woord gereageer. Daar was nie 'n verhouding met my en jou nie. Daar was nie 'n vertaling wat God en jy saam in 'n verhouding beleef het. God sê, ek ken jou nie, al ken jy die woord, al kan jy vir God, nie die duivel net vir Jesus nie, maar al kan jy vir die Here die woord aanhaal. Die Here sê, ek ken jou nie. Nou daar is nie in die dag, jy sê, jy het jou hart vir die Here gegee. Ek sê, vir môre, môre, my broer, môre, en dit wat jy doen, môre aand, moet die Here nie sê, ek ken jou nie in wat jy vandag gedoen het nie. Weet al vir iemand te sê, ek ken jou nie so nie. Op grond van sy optrede, sy woorde, sy dade. Wie het altyd gesê vir iemand, ek ken jou nie so nie. En partykeer ongelukkig, my broer, my sis, man, ek was al daar. Julle paar keer, en sê, mag een dag, dit is ons nie jy nie. Hoe kan jy dit doen? Of hoe kan jy dit sê? Hoe kan jy hierdie ding voel? Hoe kan jy hierdie gesindheid hê? Dit is ons nie jy nie. Maar gaan kyk vir jou in die spieël en sê dit vir jou, vir jouself. Dat jy die woorde van Jesus vir jou in die spieël sê, ek ken jou nie. Jy is hierdie vrot Cornelis sal gaan in Jesus naam. Ek gaan jou nie meer ken nie, ek wil jou nie meer ken nie, ek wil nie meer hierdie vlees, ek hierdie vrees, hierdie depressie, hierdie angstigheid, hierdie goed, ek wil jou nie meer ken nie. Ek gaan nie jou stem herken om my af te bring in negativiteit nie. Nee. Almal sê nee in Jesus naam. So mag God jou help om môre wakker te word en te weet, God is nie in hierdie saak nie. Jy wil hierdie besigheidstransaktie doen, God is nie daar nie. Hy herken homself nie in dit nie. Hy is nie saam met jou daar nie. Jy kan sê, maar ek het hierdie vir die Here gedoen. God sê, ek ken jou nie. Ek was nie saam met jou in dit nie. So, kom ons werk deur dit. Dis die einde. Almal sê, sieke halleluja, amen. Tydig en ontydig die evangelie. Ne? Al wat ek laaste met die ene wil sê. As hy sê, verkondig die evangelie tydig en ontydig. My broer, my sis, weet jy wat? Hy sê nie tydig, en as het ontydig is, is het onwijs, het was stupid, het was onder leiding van die duivel. As hy sê tydig en ontydig, dan beteken het, baie keer wanneer jy voel is ontydig, is het nog steeds onder leiding van die Heilige Gees. Want die Heilige Gees voer net die opdragte van die woord uit. So, Heilige Gees wil selfs op 'n ontydige manier praat deur jou met mense oor die evangelie. Hallo? So dis wanneer jy die woord hoor, en die ding is van, wanneer mens die woord hoor, en het gaan voorbij 'n uur, dan moet jy moeg raak.
Want die mens kan nie so lang concentreer nie. Ek berei julle nie voor vir 'n lang preek nie. Ek sê net. Onthou julle daai, wie was dit? Paulus, wat so lang gepreek het en toe die ou in die venster uitgeval. Hy het aan die slaap geraak. Dit was so boring, hy het sommer aan die slaap geraak. Bom, val uit die venster uit mors dood. En daar gaan Paulus, kom ons wek hom net uit die dood uit op. Yay! Einde van die diens. Nee, nee, nee. Hy sê die dood het opgewek. Kom ons gaan aan met die preek. Toe fokus hulle, dink ek. Ek dink toe daai ouens gefokus. Ja. Haar wat ek sê, my broer, my sis, tydig en ontydig gaan Heilige Gees deur jou wil praat. Kom ons sê, tydig en ontydig gaan Heilige Gees deur my wil praat. Kom ons probeer dit nou allemaal sê. Tydig en ontydig gaan Heilige Gees deur my wil praat. Here, kom en help ons in Jesus naam. Ons het die hulp nodig. Ach, vergewe ons, Here, dat ons baie keer sommer ons eie vertaling van u woord bereid is om te vat. Dat ons toelaat dat ander geesies, ander goed, sommer kan net inkom. Ons wil vra, ek wil vra Heilige Gees, dat u met elkeen sal praat, wat moet uitgejaag word uit ons huise uit? Uit ons harte, uit ons harthuise. Die huise van daar waar ons bly, in ons emosies, daar waar ons emosies, ons denke, ons harte, ons begeertes, daar waar ons voel, dit is nou huis. Here, help ons om in daardie plek nie hierdie ander stemme toe te laat, maar leer ons die woord, dat ons die regte vertaling het, so dat ons die stem kan herken, die stem kan herken, waar u wil my inlei tot intimiteit, wat u my wil versorg met u woord, waar u my deur die doodskaduwee wil vat, waar u my wil vat met goedheid en guns wat my volg, Here, waar u my vat om die werke te doen wat u vir my voorberei het, wat tot in ewigheid sal staan. Leer my so lewe, Here, net deur u genade kan ek dit vra, net deur die bloed kan ek vrymoedigheid het voor u genade toe doen, om dit te vra. Kom en doen dit vir elke man, elke vrou in hierdie plek, Here. Ek vra dit in Jesus naam, en het daarin naam alleen. Amen, amen, amen. Kom ons gee die Here 'n lofoffer. Amen. Halleluja.